is Lidilia en dit is Eddie en Jacques met Ton wat hier by my sit. En ons drie het die afgelope naweek ge-Everest. Ons het 8 keer George Peak uitgehardloop en terug om die hoogte te bereik. En Eddie het 'n dubbel Everest gedoen. En saam met Jacques het hulle die Mariana Trench gedoen, wat die diepste punt onder die see is. En ja, dit was baie sport, baie lekker. Ek weet nie of ons weer gaan doen nie, maar ons sal definitief 'n ander challenge kry wat ons gaan doen. Ek is die eerste vrou in Suid-Afrika wat dit reg gekry het. Volgens wat ons weet is Eddie die eerste man in Suid-Afrika wat 'n double Everest gedoen het. So ons is baie chuffed oor wat ons bereik het.